Maar ons as die apostels vra julle broeders, ook ons in 2026, met die oog op die wederkoms, sê hy daar wegraping. Staan daar nie wederkoms nie? Nou wat bly die ouens met rapture, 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 wegraping? Met dieselfde ding met, en ek moet dit maar sê, hy het dit gedoen, Dani Botha, 22, 23, 24 September 2000 verlede jaar. Wegraping, die wegraping. God het gesê die wegraping. Die Here het so duidelik met hom gepraat. Nee. Die Here is 'n Baal. Hy sê Hosea 2 vers 15 en 16. Jy sal my nie langer noem my Here nie, maar my man, my Baal. Dis Baal, Baal, Baal. Here. Staan op die mans en vrouens se toilets se deure, dames en here. Die woord kom en hy sê, jy sal sê Here, Here, in die naam het ek duiwels uitgedryf en siekes gesond gemaak. Hy sê gaan weg, jou vervloekte, ek ken jou nie. So daar staan wederkoms. Of so nie kan ek nie lees nie. Eers die wederkoms vir die bruid aan die einde van Openbaring 3:22. Grieks die parousia. Dan Openbaring 19 vers 7 tot 11 waar Yahshua op die wit perd kom, sy voet op die olyfberg sit, kom 'n ontelbare skare saam met hom op wit perde. Wie is hulle? Dis ons wat weggeruk was by die wederkoms, die parousia. Daar by Openbaring 19 vers 7 tot 11 word verwys na die harpazo, the rapture. En dit het niks met die kerk te doen nie. Dis nie die kerk wat agterbly wat nou 'n tweede kans kry nie. Daai is vir 1/3 van Israel. Alright, kry my boek Israel's Rapture, Engelse boek. Maar ons as die apostels vra julle broeders. Broeders is wie? Broeders is die bruid van Yahshua. Ook ons in 2026 met die oog op die wederkoms, die parousia van Yahshua en ons vereniging met hom tydens sy wederkoms, sy parousia. Hy sê hy kom met die wolke. 1 Korinte 15, gaan lees daarvan vers 27 af tot 58. Dis waar ons in 'n oomblik en 'n oogwink verander word uit 'n verganklike in 'n verheerlikte liggaam, hom tegemoet in die lug. 1 Korinte 15 het niks te doen met die wegraping. Die wegraping gaan gebeur sekondes voor die slag van Armageddon vir 1/3 van Israel. Want wanneer die wederkoms plaasvind, luister nou mooi, wanneer die wederkoms plaasvind aan die einde van Openbaring 3:22, dis wanneer die genade tydperk, die gemeente van Laodisense, die genade tydperk ophou. Ek het al professors en dokters en teoloë, akademici gevra, sê vir my pastore, wat laat die genade tydperk ophou? O nee, ons weet nie. U sê, want julle het nooit in die colleges en universiteite geleer oor die eskatologie nie. Dis hoekom julle nie weet nie. Dis hoekom die eskatologie boeke so belangrik is. 59 jaar van my lewe daarin. Kom, kom. Wat laat die genade tydperk tot sy einde kom? Die wederkoms van Yahshua, nie die wegraping nie. So dis wat hy hiervan praat. Hy praat van die wederkoms. Daar staan dit in Afrikaans geskryf. Dis nie ek wat dit ingevertaal het nie. Staan in jou eie Bybel. Maar vir meer as 600 jaar het die Katolieke en die Protestante en Karismatiese kerke nooit vir ons die goed geleer nie. Hoekom? Want die Satan wil nie hê die bruid moet tot die volle waarheid kom nie. Nou gaan ek weer lees. Maar ons as die apostels vra julle broeders, ook ons in hierdie 2026 met die oog op die wederkoms, die parousia. Kyk daarna. Ons wil kyk hoekom werk die vredesverbond nie. Met die oog op die wederkoms, parousia van Yahshua en ons vereniging, ons verenig, ons sê ons verenig by vereniging nie. Vereniging. Ons samekoms met hom. Met hom. Ons vereniging met hom, hom hoofletter. Tydens sy wederkoms, sy parousia. Nou sê hy, apostel Paulus, om nie gou julle verstand, wanneer? Vandag in 2026, te verloor of verskrik te word nie. Eintlik was dit al laas jaar gewees met die sluit van die verbond van president Donald Trump, waar selfs hy Daniël 9:27 gebruik het. The final covenant, peace covenant. Daai peace is in sy mind, man. Hulle het alles al stukkend geskiet, hy en Netanyahu. Alles stukkend geskiet. Om nie gou julle verstand vandag in 2026 te verloor nie. Met ander, moenie begin pille drink en goed nie. Ek wil net sommer sê, die woord sê, wanneer julle die goed sien, wanneer julle die woord ken, kyk op waarvan al julle verlosser kom. Moenie oor die goed worry nie. Prof, worry jy nie oor die oorlog en die goed al die tyd nie? Dit wat met Amerika en Iran gebeur het en Rusland en die ander ouens, nee, dit worry my nie. Want dis nie skrif nie. Om nie gou julle verstand vandag in 2026 te verloor of verskrikte. Daai julle, wil ek sê, dis die Jahwiste. Om nie julle as Jahwiste se verstand te verloor of verskrik, verboureer te word nie. Nie deur gees, kyk daai woord gees, klein g. Met ander woorde, daai gees is mense. Kyk na die beeldspraak. Dis nie die Heilige Gees nie. Nie deur gees of deur woord. Kyk, hy woord, se klein w. Met ander woorde, iemand se stories. Donald Trump se stories of enige een se stories. Nie deur gees, mense, of deur woord van ander mense nie.